Is 'n voorreg om weer saam met jou stil te word. Daaglikse oordeenking saam met my, Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre roep ons uit: Heilig, heilig, heilig. Openbaring 4 vers 8. Hulle het dag en nag sonder enige ruspouse aanhou sê: Heilig, heilig, heilig is die Here God die Almagtige. Hy wat was en wat is en wat kom. Waarom heilig, heilig, heilig? Omdat God drie-enig is, Vader, Seun en Gees. Die woord heilig beteken heel, nie deur sonde erodeer nie, nie uitmekaar val nie, nie skynheilig of op enige manier gebrekkig nie. En dit is hierdie heiligheid, hierdie heelheid wat veroorsaak dat die gerubs in aanbidding neerval. Terwyl hulle opstaan om te gaan, sien hulle hom weer en buig weer in ekstase en ontzag, en aan gaan dit aanhoudend aan, nie omdat die gerubs 'n soort opwend engele is wat geprogrammeer is om dit te doen nie, maar omdat hulle heeltemal oorweldig word deur die skoonheid van heiligheid. Gaan lees Psalm 29 vers 2. Waarlik, daar is niks so lieflik soos heiligheid in 'n man of vrou, in 'n kerk of familie nie. Want sonder om dit selfs te kan identifiseer, word mens daartoe aangetrokke. Hulle mag dalk vir 'n tydperk deur boosheid of duisternis verlief of verlei word, maar wanneer die oordeel kom, haat mense dit. Heiligheid, aan die ander kant, word nooit ontnugterend of teleurstellend nie. Hoe heiliger 'n persoon, familie of gemeente is, hoe meer bevredigend is hulle. Vol van visie en insig verstaan die gerubs dit. En daarom kan hulle nie hul oë van hierdie een wat heilig is afhaal nie. Mag ek en jy ook in hierdie dag ons oë en ons fokus hou op Christus, die heilige een, en hom aanbid. Môre kuier ons verder. Die Here seën jou. Amen.